Goeiemôre, welkom by Rymsig se online diens. Nou, as ouer weet ek dat ons allemaal sukkel met so'n love-hate relationship met eerstes. Dat al sommige ons van hou en ander nie. Die wat ons van hou is die eerste glimlag wat die baba gee. Die eerste woord wat hulle praat, die eerste tree wat hulle gee. Maar dan sal sommige ons nie van hou nie. En dit is die eerste tand wat gesny word, die eerste tantrum, die eerste been wat gebreek word. En soos ons ouer word, en ons kinders word tiener, is daar ook hierdie beide van plesier en ook vrees. Ons is dankbaar oor hulle onafhanklikheid, dat hulle onafhanklik word, maar ons ook 'n vrees dat ons gaan los. Ek meen die eerste vakansie wat hulle alleen op gaan, die eerste date wat hulle op gaan. Maar die seker die mees teenstrydigste eerste is die eerste selfoon. Aan die een kant voel baie ouers is 'n goeie ding, want hulle kan presies weet waar hulle kinders is, en hulle kinders kan hulle bel as daar 'n probleem is, of as hulle in die moeilikheid is. Maar aan die ander kant is daar ook die gevaar dat ons kinders raak verslaaf aan hulle fone. Hulle kan nie goed nie uitlos, hulle is permanent op hulle fone. En hulle word ook blootgestel aan die donker kant van die internet. En nog wat erger maak is, hulle het ook baie kontak met 'n magdom vreemde mense. Alle gesinne erken dat dit vir hulle minder tyd saam spandeer as gesinne, omdat hulle heeltyd op hulle fone en hulle devices is. Social media het 'n kragtige invloed op ons lewens, veral ons gesinne. Ek is mal oor troues en ek was bevoorreg om in die laaste paar jare hele paartjies te trou. En altyd vir my gewoonlik die hoogtepunt van 'n troue, behalwe vir die bruidegom as ek sê jy mag my jou bruid soen, is net daarna. As ek laat omdraai na die mense toe en sê dames en here, meneer en mevrou Smit. En dan juig die skare en almal klap hande en ons hierdie blydskap op die paartjie se gesig en die rede daarvoor is, hulle het nou net 'n gesin geword. Hierdie twee mense het hulle eerste dag as 'n gesin. Nou, gesinne is uniek, gesinne is spesiaal. Daar is groot emosies in gesinne. Daar's die grootste blydskap, maak die meeste hartseer in 'n gesin. En ek dink 'n gesin is seker die naaste verhouding wat 'n mens kan hê en enige ander verhouding of van die meeste emosies as ons ander verhoudinge in ons lewens. Nou, nadat mense getroud het, hulle gewone kinders, en dit is altyd amazing dat so baie mense wat nie kinders het nie, so baie praat oor kinders en grootmaak. Glo my, ek was een. Ek het baie te sê gehad tot ek my eerste kinders gehad het. So ek was 'n jong pastoor gewees, hy het nie kinders gehad nie, en hy preek toe oor die tema van ouerskap. En sy eerste tema is hoe om jou kinders groot te maak. En hy gaan te kere en praat en hy het 'n klomp goeters. En toe sy eerste kind gebore is, het hy verlangryk nie oor die tema gepreek nie. En later preek hy toe voorstelle vir sukkelende ouers. En die jaar daarna raak sy vrou swanger en het 'n tweeling. En toe hy weer preek, toe sê hy wenke vir ouers sonder hoop. En later toe sy kinders tieners word, toe weer nog een keer en hy dink hy gaan nie eens hieroor preek nie. Al wat hy doen is hy vra tot die gemeente, het enige iemand in die gemeente 'n paar woorde van wysheid? Ek weet julle kinders was al die TV-programme, die Waltons en die Cosby Show en Who's the Boss. Nou daai familievoorbeelde is lankal weg. Ons leef in 'n moderne era wat dit heeltemal anderster is. Die moderne era het definitief ons gesinne beïnvloed en gevorm. En as ons nie versigtig is nie, gaan die moderne era in die samelewing ons gesinne begin herdefinieer. En die gevaar wat ons het is dat ons saam in die samelewing verander en dat daar goed gaan gebeur, dat ons net sê okay, alles is maar net okay of ons gesinne trek verder uitmekaar uit. Nou, daar's tog al leef ons in die moderne era, het ons die Bybel, ons die woord van God en al soveel waarhede wat ons kan toepas in ons gesinne. En ek wil vanoggend fokus op dat elke persoon in jou gesin is waardevol. Jesus vertel hierdie gelykenis in Matteus 13. Met die koninkryk van die hemel gaan dit soos met 'n skat wat in 'n saailand onder die grond lê. Wanneer iemand dit kry, maak hy dit weer toe en omdat hy baie in sy skik is, gaan verkoop hy alles wat hy het en hy koop daardie land. As jy by 'n skat wil uitkom, moet jy deur die vuil grond grou. Daar is nie 'n skat sonder vuil grond nie. In die teks lees ons van die man wat hierdie skat kry en hy vat hierdie skat of koop hierdie skat nie. Hy gaan en hy koop die hele land. Hierdie skat is hom so belangrik dat hy die hele saailand koop. En dit is waar ons, as ons na 'n skat kyk of ons kyk na mense, elkeen van ons is waardevol. Dit kan jou dalk as jy single is van 'n gebroke hart spaar van as iemand nie wil bereid wees om deur jou vuil grond te gaan nie of daarmee te deel nie, hoekom laat jy toe om naby jou skat te kom?
ek dink ons as gesinne is geroep om opgrawers te wees en skattejagters te wees. Ons moet hierdie vuilgrond grou om by ons eggenoot en ons kinders se skatte uit te kom. Ja, daar gaan partykeer moeilike tye wees. Daar gaan partykeer konflik wees. Daar gaan partykeer hartseer wees. Dit gaan nie altyd maklik wees nie. Sommige mense ervaar nooit die skat van hulle eggenoot of hulle kinders nie, want hulle is nie bereid om deur die vuilgrond te deel nie. Vriende, jy moet besluit of die skat vir jou waarde het. As die skat vir jou waardeloos is, gaan jy nie bereid wees om die vuilgrond te grou nie. Dit gaan jou afskrik. Is die berading nie moeite werd? Dit is as jy die skat sien, as jy die persoon waardevol ag of die verhouding. Is die konflik of die probleem die moeite werd of al die effort wat jy moet insit? Dit is as daar waarde vir jou is aan die skat. Baie mense wil 'n skat hê sonder om deur die vuilgrond te gaan. En baie mense is nie bereid om in hulle verhoudings en hulle gesinne te werk nie, want hulle word afgeskrik deur die vuilgrond. Mense trou en jy dink jy trou met die ridder op 'n wit perd of die veevrou prinses en dan as jy na hulle kom sien jy maar hulle is net bedek met vuilgrond. Maar as jy na die skat kyk, as jy deur die vuilgrond grou, gaan jy by die skat uitkom. Dan gaan jy by die ridder uitkom of by die prinses uitkom. Ons kinders is ook vol vuilgrond. En dat partykeer soveel vuilgrond dat jy voel jy wil hulle verwrig of onterf of jy wil net op 'n stadium net sê wil opgee oor hulle. Maar vriende, as ek en jy ons fokus hou op die skat, dan maak dit die vuilgrond die moeite werd. Vriende, dis hoekom ouers wie se kinders groot foute gemaak het, nog steeds aan hulle kyk en weet diep binne hulle is hulle nog kinders van God. Is daar nog 'n skat? Wil hulle nie reg of kan hulle nie reg opgee op hulle nie. Baie van julle moet dalk hierdie beginsel op jouself gebruik. Ja, jy het dalk foute in jou lewe gemaak. Jy het dalk verkeerde besluite gemaak. Dit was dalk een van jou vuilgrond dae gewees. Maar jy moet weet as Jesus na jou kyk, sien hy jou skat binne in jou raak. Ek dink die gesinne wat regtig werk, is die gesinne wat bereid is om hard te werk, die gesinne wat bereid is om die goed wat jou mal maak te werk. Ek meen alle gesinne het konflik. As daar nie konflik was nie, sou ons dadelik die skatte kon gesien het. Maar daar is daai vuilgrond. Ons almal het hierdie gebroken. Dit is almal dra goed saam met ons. Goed wat met ons gebeur het. Goed wat mense vir ons gesê het. Goed om ons groot geword het. 'n Klomp goeders wat ons kan blameer. Maar vir gesinne om te werk, moet jy bereid wees om die werk in te sit. Jy moet bereid wees om die werk van skattejag te doen. Waar ons skat is, is ons hart. So as jy nie jou gesin as 'n skat sien nie, sal jou hart na iemand anders of iets anders toe draai, want ons is skattejagters. So as jy nie jou eggenoot sien as 'n skat nie, gaan jy dit by iemand anders ter dalk soek. Jy gaan ook jou kinders of jou gesin verlaat. Maar sien wat ook gebeur is, as ons dit doen, dis makliker om na iemand anders se skatte te kyk, want jy word nie gekonfronteer met hulle vuilgrond nie. En dan eendag, wat ons almal steek tog ons vuilgrond weg. Ek ben daai eerste indrukke of as jy nou begin by iemand kuier of wat ook al dan of die eerste keer ontmoet, maar nader jy iemand kom meer tyd kan spandeer, kom jy agter maar hulle het ook maar net vuilgrond. Hulle het ook goed waarmee hulle sukkel. En dan los mens partykeer jou vrou of jou man of jou kinders want jou hart dink daar's iemand anderster. Die duiwel jok vir hom te sê daar's 'n ander skat, daar's iets anders, daar's iets beters, die gras is groener aan die ander kant. So vir my en vir jou om daai skatte raak te sien, het ek gedink, hoe kan ons dit doen? Hoe kan ek en jy die skatte in ons eggenote sien, in ons kinders sien, in mense om ons sien? En die een manier ons dit kan doen, is om Jesus se voorbeeld te volg. Jesus is die Messias, hy is God, maar tog kom hy en hy kies om sy disippels om verby hulle, om nie op te fokus op hulle vuilgrond nie, maar na hulle skatte te kyk. Hoe doen hy dit? Hy was sy disippels se voete en hy roep al sy volgelinge om sy voorbeeld te volg, om diensbaar te wees. Jesus kom by my en by jou en by die disippels se skat uit deur ons te dien. Nou in daai tyd het hulle oralste geloop. Ek bedoel, ons het karre gewees nie. En hulle het met sandale geloop. En daai sandale het vol stof geraak en sweet. En die laaste werk wat daar was die slaaf wat by die huis was as die mense inkom, moes hy mense se voete gewas het. Een van die hoofredes hoekom hulle dit gedoen het is, want hulle het gelê en eet. So as jy gelê het, was jou kop by die volgende persoon se voete gewees. So Jesus kom en hy was die vuil grond van sy disippels se voete af. Kom ons lees dit daar in Johannes 13. As ek wat julle Here en julle leermeester is, dat julle voete gewas het, behoort julle ook mekaar se voete te was.
Ek het vir julle 'n voorbeeld gestel, en soos ek vir julle gedoen het, moet julle ook doen. Dit verseker ek julle, 'n slaaf is nie belangriker as sy eienaar nie, en 'n gesant ook nie belangriker as die een wat hom gestuur het nie. Julle weet dit nou, gelukkig is julle as julle dit ook doen. Jesus heg waarde aan diensbaarheid, want hy weet as jy iemand anders het dien, was jy nie net hulle vuilgrond af nie, maar jy was jou nou ook af. Vriend, ons allemaal het vuilgrond, maar allemaal van ons het ook een skat binnen ons. Jesus sterf aan een kruis vir jou en my vuilgrond, want hy sien een skat in jou raak. Jesus ag my en jou waardevol genoeg om sy lewe te gee. Ek wil volgend vraag, ag jy jou eggenoot en jou kinders en jou gesin waardevol? Sien jy die skatte in hulle raak? Elkeen van ons moet op een plek om te sê, maar kom ons volg Jesus se voorbeeld. Kom ons doen wat hy vir ons leer. Hy sê dit vir ons in die tekst. En ek wil jou challenge hierdie week. Neem jou handdoek op en begin die mense in jou gesin te dien. Begin jy die eerste ene wees wat te dien. Kom ons werk hierdie vuilgrond. Kom ons sien die skatte. Kom ons vra vir God dat ons gesin en ons eggenoot en ons kinders deur sy oë te kan sien. Want sien, ek dink ons gesin is geskep deur God vir 'n plek waar ons kan oefen om deur mekaar se vuilgrond te werk en mekaar se skatte te kry. Wanneer ons 'n gesonde gesin het, kan die wêreld Christus in elkeen van ons se lewens raak sien. So kom ons in ons gesinne, as jy enkel is in jou familie, mense wat jou in kontak het, mense wat naby is en ook selfs die wêreld, kom ons volg Jesus se voorbeeld en wees diensbaar, sodat ons nie net ander mense se vuilgrond afwas nie, maar ook ons eie. Kom ek bid vir ons. Dierbare Here, dankie dat U verby ons vuilgrond kyk, dat U gekom het en dat U in 'n kruis gesterf het, dat U bloed aanbetekendig ons vuilgrond, ons sonde, alles afgewas het. Dankie dat U ons bevry, dankie dat U ons waardevol ag. Here, ek weet daar's mense wat deur moeilike tye gaan, ek weet daar's finansiële druk, daar's konflik, dit is deesdae moeilik, daar's soveel ander invloede wat ons gesinne beïnvloed. Ek bid, Here, dat ons mekaar deur U oë sal sien. Ek bid dat ons mekaar se skatte sal raak sien, dat ons deur die vuilgrond sal grawe, dat ons elkeen ons eie vuilgrond ook hanteer en na U toe kan bring om te help. Dankie, Here, dat U ons onvoorwaardelik liefhet en verby ons vuilgrond kyk. Help ons om dit ook met ander te doen. In Jesus' naam. Amen.